Dinge gaan 'n bietjie rof hierso by my en ek is baie besig. Ek sukkel regtig om by te hou. En ek het lanklaas so 'n nuusprogrammetjie gemaak. En want ek is so besig met hierdie enkel topics goeters, dit hou my vas. Nou, hierdie een se titel is, dit is 'n aflewering van dit en dat en waarop nog, episode 84. En hierdie een se titel is, Saterdag is skaterdag. Dink oor wat ek sê. En smile. Nou, ek gaan nou eers 'n koppietjie, 'n slukkie koffie vat. Nou nie een of ander offisier se boer of kondensmelk aan nie, net my gewone koffietjie met kremora, ryk en lekker. En dan kyk julle so lank na hierdie skyfie vertoning wat ek vir julle wil wys. Net 'n paar beelde uit Rusland uit. Ja, dit was nou 'n lekker slukkie. En dis al mooi prentjies daai. Ons sien te veel lelik deesdae. En daarom dink ek, dit is tyd, ons moet nou so nou en dan 'n ruimtetjie laat vir die mooi goedjies. Maar nou, die titel van hierdie ene is Saterdag is skaterdag. En ek gaan nou 'n bietjie 'n anderster, dis nou nie 'n formele nuusprogram hierdie nie. Ek gaan vir julle 'n paar uitknipsels van nuusgebeure wys, wat ek dink belangrik is om van kennis te neem, en net om te weet, daar is sulke goed. En ek gaan van die goed redelik tong in die kies doen, en ek gaan ook nie alles lees nie. Jy kan maar die video stop as jy die hele ding wil lees wat ek daar vir jou gesê het. Ek gaan vir jou net so 'n stukkie van dit lees en dan my opinie daaroor gee. Nou, laat ons wegspring. En waar andersters, en met wie andersters, as hy hoofnar wat daar in Kiev sit, hy perd wat uit 'n televisieshow uitgeruk is, waarin hy die president gespeel het, en toe die regte president gemaak is. En ons almal weet waar dit heen gegaan. En nou gaan my ou troetel natsiekie seker weer krampies kry, maar dis sy saak. Hy moet nou maar daar vir die krampies moet hy nou maar 'n bietjie kamferwater vat, soos my ouma sou gesê het. Zelensky said he does not understand the logic of African leaders planning to visit Russia for negotiations. Nou, julle kan maar die res self lees. En ek stem nogal saam met hom. Ek het ook gewonder, wat soek daai manne daar? En wat die hel soek hulle in Kiev? Die VSA, NATO, EU en die hoofnar homself het mos nou al duidelik gesê, geen samespreking sal gebeur, alvorens Rusland nie heeltemal onttrek uit Oekraïne uit nie en die grense van 1991 herstel. My verdom, wat 'n moer is dit? Almal weet, almal met 'n brein en 'n IQ hoër as kamertemperatuur, weet mos dit sal nooit gebeur nie. Maar nee, Cyril en sy trawante skuif hier af Kiev toe met groot planne. Groot planne, ons gaan daai manne nou kalm kry. Ha! Slaat hulle eers 'n fok op in Poland. Probeer hulle die raskaart speel, toe sien hulle daai ding het nie international roaming nie. Maar ons het nou al almal klaar gelag oor daai ene. En toe is hulle nou daar in Kiev en toe is daar nou Kwansyse aanval en al daai stories. En daar's baie dinge oor daai aanval gesê en so, en ek het ook daaroor 'n Briekmerke, 'n Skidmarks gedoen. Maar iemand vra my toe op Telegram, hoorie, as een ding waaroor die ouens niemand wil praat nie,
Hoekom het die air attack warning sirenes nie afgegaan nie? Die knalle was daar, maar dit weet ons kan hulle met speakers doen. Hoekom was daai lugaanval alarm, hoekom het hulle nie afgegaan nie? Toe sê hy vir my, hoekom, wat dink jy, hoekom het dit nie afgegaan? Toe sê hy vir my, man, die probleem is, hy bly toevallig daar, hy sê die probleem is, as daai het goed afgaan, skarrel hierdie hele dorp vir die gate, papa. Totale chaos. En ons kom tot 'n stilstand. Nou, Zelensky se TV production crew, wat Cyril en sy trawante daar afgesleep het na die kelders toe, maak ons 'n show. Hulle wil nou nie die hele stad tot stilstand dwing nie. Dink daaroor. Dan kom ons by hierdie enetjie. Zelensky's advisor, Mikhail Podolak, said the delegation of African countries went to Russia for personal gain. They just want to be in the information space, and the settlement of the conflict in Ukraine is not on their level. En, ja, Medina stem ook 100% met hierdie pertsal. Hy het dit mooi saamgevat. En, jy kan nie daarteen stry nie. En dan kom ons nou na die Donbass toe. Wat het ons hier? Report from the Ukraine side on the morale of the German Leopard crews. My brother called me. He is a tank crewman. He says they seek to destroy the tanks, pour sand into the filter, drive backwards onto a mine, and so on and so on. Russians are like crazy. If they only see a leopard, they fire them all barrels. Artillery, grads, lancets, drones. If you are on a leopard, you are fucked. Guaranteed. T-62, T-60, T-80 may be spared, but the leopards have no chance. That is why the guys do not want to use them. On a leopard, you are doomed, sure as hell. They say the Russians pay mad money for destroyed leopards. They come to a fight, who is to blow a leopard? So, hell with it, we'd better burn them ourselves. Ek het my gat afgelag toe ek hierdie lees. En dit is goed, maar kyk net, se sogenaamde kenners sal nooit vir jou hierdie stukkie interessante nuus vertel nie. Nooit nie. En nou ja, my nasie het ons gesê, Oekraïne gaan die Krim vat voor einde van Junie. Nou, toe luister ek maar net vir hom en ek lag. En ek stuur vir hom 'n smiley wat so wys, jy weet. En hier probeer hulle nou die brug tussen Kherson en Crimea opblaas. En hulle het reg gekry om 'n paar gate in die beddekking te skiet, maar nie die brug opgeblaas nie. Maar wat die ou nou nie vir jou gaan bly vertel nie, is wat was die Russe se antwoord op hierdie paar pyltjies wat hulle op daai brug afgeskiet het, want wie sit agter hierdie pyle wat hier op die brug geskiet is? Die Britte, daai Souties. Hulle help die Oekraïners om hierdie te doen. Ek weet nie wat gaan gebeur nie, maar ek kan net een ding sê. Die UK, daai klomp, soek om opgedonder te word. Hulle soek kak met die Russe openlik nou. Hulle het nie eers 'n army wat 'n sokkerstadion kan volmaak nie. Maar hulle wil kak soek met die Russe. Ons moet maar kyk waar gaan daai storie eindig. En dan kry jy nou hierdie enetjie. In die Spiegel, AFU tankers fake equipment breakdowns to avoid going into battle. This was reported to the newspaper by members of the Leopard 2 tank crew stationed near military operations. So, daai enetjie wat ek nou so oor gelag het, nie het my duim niet gesuig nie. Raai pet natsie van my. Hy moet net mooi kyk. Hierdie was 'n tydskrif wat in Duitsland gepubliseer. Dit is wat daar aan die gang is. Hy, Oekraïense nazi's, hulle saboteer daai tank sodat hulle nie hoef slagveld toe te gaan nie. En dan kry ons nou hierdie stukkie. I just came out of the trench and went to you. Ukrainian servicemen massively surrender.
POW Sergei Pena tells how he made it to Russian position to surrender, adding, "There are other countries with whom we need to fight and not with each other." The POW also talks about the lack of discipline and organization in the Ukrainian army and how nobody wants to sign contracts to go to serve in die AFU. En hierdie is ook maar van daai petsnatsiekie van my wat vir my mis nou hier, ek het dit op skrif, waar hy vir my gesê het, 226,000 Russiese soldate het al oorgeloop na die Oekraïne toe. Ja, laat ons dit nou maar vat van waar het kom. En dan kom ons by hierdie ene, en hierdie gesiggie, Ursula von der Crazy, the Pirate of Brussels, soos Alex sou sê. The EU will cover 45% of Kiev's needs in financing the country's reconstruction until 2027. The President of the European Commission, Ursula von der Leyen, said that the deficit in the Ukrainian tax system will amount to 110 billion euros until 2027. That is why yesterday I proposed to the EU members to cover 45% of this deficit. This amounts to approximately 50 billion euros for Ukraine, she said. Nou ja, terwyl julle nou na hierdie gesiggie kyk, gaan ek nou net vra, wat die bliksem gaan aan in Europa? Ek was altyd onder die indruk, Europa is vol intelligente mense. Maar my fok, wat is dit hierdie? Kyk na daai bedrag. Kyk na daai bedrag. Sy maak 'n storie van 110 biljoen euro deficit in die Oekraïne. My vraag is, wat die fok het dit met Duitsland te doen? Wat die fok het dit met Frankryk te doen? Wat die fok het dit te doen met enige van die Europese lande? Dis nie hulle wat daai deficits gemaak het nie. Maar wat doen hierdie crazy lady? Sy stuur al daai biljoene daar na die Oekraïne toe. Geld wat sy fucking waar kry. Duitsland se minister van Finansies het laas naweek vir hulle gesê, luister boys, sorry, ons kan nie meer vir julle so baie geld gee nie. Ons kan nie. Ons het dit nie meer nie. Ons ekonomie is gone. Maar van 'n crazy bly uitdeel. Die Europese burgers gaan krepeer. Maar hierdie dingetjie sit ons daar in die EUSSR se politbureau, hulle noem dit die EC. Kommuniste, dis wat hulle is. En dan kom ons by hierdie kat, en wie kan haar nou vergeet? Dis nou die beroemde, berigte en dom Annalena Baerbock. 360 degrees. Sy het mos gereken. Die Russe moet 'n 360 degree turn maak in Oekraïne. Imagine dit. 360 grade. Sy verstaan nie. Na 360 grade is jy weer presies waar jy begin het. In elk geval, kom ons hoor wat sê sy. German Foreign Minister Annalena Baerbock said that Ukraine will not be able to join the EU until it overcomes corruption. Ha! Hoor nou wat raak sy nou kwyt. Nou reken sy daar's korrupsie in die Oekraïne. Maar toe sy windgat daar in Kiev gestaan het en gesê het, I don't care what the German voters want. We will support you. En toe sy daai zatsie daar ewe om die lyf geval. Nou reken sy, ja, die korrupsie met eers uit. Dis wat jy kry as chicks and charges hoor. Maar nog is dit einde niet. The head of the European Commission, Ursula von der Leyen, said that she cannot think of the EU without Ukraine in 20, 30 years. Ek gaan nie verder lees nie. 20, 30 years. Ek wonder of sy dink, of sy en hierdie Hanslam van haar, of sy dink, die EU gaan nog daar wees oor 30 jaar. Dink maar daaroor. En dan kom ons by hierdie bietjie nigter nuus. The bottom 10 positions van die gevaarlikste stede in die most dysfunctional stede in die wêreld. Nou gelukkig is hier nou nie een van Suid-Afrika nie. Maar ek sien daar, kyk daar Zimbabwe. Want hierdie is die onderste 10. So Zimbabwe se Harare is nie eers heel onder nie.
maar kief is net bokant Harare. Dink oor dit. En dan kry ons hierdie malman. Jens Stoltenberg van NATO. Ek gaan nie daai hele stuk lees nie. Ek gaan net so 'n stukkie vir julle lees. NATO arsenals have been emptied due to the support of the Ukrainian regime and are in urgent need of replenishment, NATO Secretary General Jens Stoltenberg said during the German Industry Day Economy Conference. This is a joke. Almal van ons weet, daar is meer as genoeg berigte. Die Weste is basies ontwapen. Daar is van die Pentagon mense in Amerika wat sê, hey, ons moet stop om goed so te stuur, ons het self nie meer genoeg nie. Maar, my ou troetel Natjiekie, hy dink, NATO gaan die Russe vermorsel. Toe ek hierdie vir hom gisterand by, toe bekak hy homself amper, en ek het vir julle 'n prentjie, wat ek hom net kry, van hoe my petnatsie so onderbroekie gelyk het toe ek hierdie vir hom wys. En kyk daar, my petnatsie so onderbroekie word gou vir Zelensky gewys, nadat hy hoor NATO is uit ammunisie uit. En dan kom ons by hierdie ene, en dit is mos Saterdag is skaterdag. In Kiev, as tradition, an anti-aircraft missile flew into a residential building. En dis wat die ouens doen daar in Kiev. Hulle skiet daai anti-aircraft missiele af, like hell as hulle net 'n drone hoor. En dan skiet hulle eie mense. En nou kom ons by die Wagner ding, en voor ek oor hierdie ene gaan praat, wil ek nou net vir julle sê, daar is nou baie stories wat nou loop, dat Wagner is blykbaar besig om 'n staatsgreep in Rusland uit te oefen, en Putin uit die Kremlin uit te ruk, en so. Moenie jou ore uitleen vir daai kak nie, hulle gaan vir jou baie vir dit stuur. Jy gaan sulke boodskappe kry op jou WhatsApp, en op jou Telegram, en so. Dis 'n bullshit story, dis 'n groot psyops. Daar is ook rumors dat Prigozhin se social media account is gehack. En hierdie goed kom uit, maar nou luister na hierdie nugter opinie. Channel 1 presenter Ekaterina Andreeva explained live why the video about the consequences of the alleged attack on Wagner camp was staged. The first sign, she said, is the absence of other video evidence. Statements on behalf of Prigozhin were distributed in the format of audio messages, the metadata of which is the same. They were all recorded at the same time and published in delayed mode. And finally, the third sign of a fake, from the moment the video with the consequences of alleged strikes was published to the moment the first video with statements appeared, no more than 15 minutes passed. With all modern technologies, it's hardly possible to collect all the reports from the field in such a short time, analyze the consequences, and write down the messages. Dink oor dit en laat dit insink. En dan is daar nou nog ietsie. Luister wat sê hierdie kommentator. It would appear that Wagner is an extremely polite professional force. They are storming the Kremlin, but no one sees them, nor hears them. Moscow residents sleeps peacefully because clearly Wagner is utilizing stealth camouflage and quantum rifle suppressors so as not to disturb the locals. Laat dit maar insink. En dan kom ons in Suid-Afrika, en miskien nou nie heeltemal so lagwekkend nie, skaterdag nie, maar luister wat sê Jasper Coetzee. Many of us knew South Africa would become just another corrupt, poor African country. Politicians warned us whites, blacks, Indian and colored people of the dangers waiting for South Africa should power be handed to the ANC. And here we sit. It happened just like they said it would happen. Ja, dis nou sterend hoor, en dit is nie lekker om dit te hoor nie, maar dis die nare waarheid.
Flip basic te sê, nobody has the right to obey injustice. En dan nog 'n stukkie van Suid-Afrika. Mr. Joos Strydom, leader of the Orania movement, cool as a cucumber, as he tries to enlighten a TV host on the goals of Orania. The poor presenter cannot move past his own preconceived notions. Well worth a watch. Let's hear your opinion. Ja, dit was 'n joke daai. Hulle probeer hulle bes hoor, maar Orania is nie meer 'n doring in hulle vlees nie. Dis 'n 10 duim tentpen in hulle holle op en hulle weet nie hoe om daarvan af weg te kom nie. Nou ja, dis Saterdag en skaterdag en dan moet dan ietsie vir die manne wees, laat die manne nou hierdie 3 prentjies geniet en dink daaroor. Mooi is darm mooi. Ok, wie kan nou stry oor dit? Dit is darm mooi. Nou op daai noot, baie dankie vir julle ondersteuning. Gee maar 'n subscribe en 'n like en share die ding. En as daar iemand van julle is wat nou ergens in sy hart voel, hy wil my nou 'n bietjie finansiëel support, want boys dis harde werk en baie tyd wat hierdie goed vat hoor om te maak. Hier is 'n link onder in die description van die video. As jy 'n Suid-Afrikaanse bankrekening het, dan kan jy daar vir my 'n donasietjie maak. Enkel bedrag, eenmalig of 'n maandelikse ding, net soos jou hart voel. Dankie hoor, lekker Saterdag. En moenie vergeet nie, jy moet braai.